Goeiedag, dis Laurentia dat ek ook wat praat en ek voel gelei om met julle 'n bietjie te deel rondom die verskillende maniere wat God met 'n mens kan praat, want ek dink baie keer wonder mense, hoe praat die Here met my en hoe gaan ek weet dis hy wat met my praat? So ek voel nou maar sommer net gelei om dan hierdie woord met julle te deel en miskien beteken dit vir iemand iets rondom wanneer praat met God en op verskillende maniere wat God met jou praat. So as julle gaan lees in 1 Samuel 3 vers 7 tot 11 het Samuel gesê, praat Here, want u diensknegt luister. So die Here wil hê ons moet hom hoor en sy stem hoor en dan gehoorsaam wees aan wat hy vir ons sê om te doen. Een van die belangrikste maniere om te weet God praat met jou is deur sy geskrewe woord. Dit sal julle gaan lees in 2 Timoteus 3 vanaf vers 16 tot 7, want die hele skrif is deur God geïnspireer en dit is nuttig om ons te onderrig en dan die verkeerde te weerlê en om ons te reg te wys en op die regte leefstyl by ons te kweek. So die woord leer ons eintlik, dit is God se manier om sy mense voor te berei vir hulle taak, ten volle toegerus vir elke goeie ding wat hy wil hê ons moet doen. En dan ook is God se woord is lewendig. Julle kan dit gaan lees in Hebreërs 1 vers 1 tot 3. In die verlede het God baie keer op baie verskillende mense by die voorvaders gepraat deur profete, maar dis in die Ou Testament, maar nou in die laaste dae praat hy deur sy seun, want Jesus het gekom om vir ons te kom wys wat hy gedoen het. So, onthou die hele Bybel gaan eintlik mos maar oor Jesus. En van Genesis tot Openbaring is eintlik maar 'n verhaal van Jesus wat gekom het en Jesus wat gaan kom, Jesus wat gekom het en hy kom weer vir ons op die wolke haal. So, en dan kan jy ook gaan lees in Johannes 1 vers 1, waar die woord is by ons, die woord het tussen ons kom woon, so die woord is Jesus. So om die Bybel te lees is eintlik om Jesus te lees en te verstaan, en dan praat God natuurlik deur die woord met ons. Dan is daar ook 'n derde manier is om, jy kan ook Jesus op 'n hoorbare stem hoor. Nou baie mense het dit veral in die Bybelse tyd gelees. Ons kan gaan lees in Johannes 12 vers 28 tot 30. Toe het daar 'n stem uit die hemel gekom en hy het my naam verheerlik en ek sal dit weer verheerlik. Die mense wat daar gestaan het dit gehoor en het gesê dat daar 'n donderslag was. Ander het gesê engel het met hom gepraat. So, en dan kan jy ook die Jesus nadat hy gedoop is, het die Here ook Vader ook in 'n hoorbare stem gesê, dit is my geliefde seun. So daar is ook 'n getuienis dan van dit. En dan 'n ander manier wat God gebruik is deur die terapeutiese inspraak, of dan nou soos hulle sê, the counsel of others, so waar ander mense uit die woord uit vir jou kom bedien. Hulle kan gaan lees in Spreuke 11 vers 14, sonder oorwoe leiding val 'n volk, die redding lê in baie raadgewers. So ons het baie keer mense nodig wat vir ons kan raad gee. Julle kan ook gaan lees in Spreuke 19 vers 20 tot 21, luister na raad, aanvaar wat vir jou geleer word, sodat jy uiteindelik wysheid kan hê. Al maak mense hoeveel planne wat die Here besluit staan vas. En dan ook in Spreuke 27 vers 9, reukolie en wierook is iets om te geniet, maar die genot van vriendskap lê in die raad wat jy kry. So ons het nodig om, met ander woorde, daai raadgewers in ons lewens te hê. So mense wat vir jou terapeuties ook ondersteun, Spreuke 19 vers 20, luister na raad, aanvaar wat jou geleer word, sodat jy uiteindelik wys kan wees. So is belangrik dat ons moet onsself oopstel vir mense wat vir ons raad wil gee. Dan kommunikeer God ook deur verskillende situasies. Partykeer beland jy in 'n situasie waar God eintlik vir jou goeders leer. En dis hoekom hy vir ons sê in Galasiërs 5 vers 26 sê hy, laat jou lewe deur die Heilige Gees beheer word. So ons moet die Heilige Gees toelaat om vir ons te wys wat om te doen, hoe om ons te doen. En sensitief bly vir die stem van die Heilige Gees. Dan 'n volgende manier wat God ook met ons praat, om punt nommer 6 is deur musiek. Daar is, as jy gaan lees in 2 Kronieke 20 vers 21, het God vir Josef wat gesê, stuur die sangers vooruit, stuur die profete en die lofprysers en aanbidders vooruit. En toe hulle op die oorlogsveld kom, het die ander groepe teen mekaar beklei en mekaar doodgemaak. So daar's baie krag in lofprysing en aanbidding. En met ander woorde, om dan die Here te loof en te prys en sy naam groot te maak, vir wonderwerke om plaas te vind. Daar's ook daai liedjie Reise Halleluja, waar die ou dit geskryf het vir die seentjie wat baie siek was in die hospitaal.
en toe dit begin sing het God daai kind gesond gemaak. So daar's baie krag in musiek ook, en dat ons dit moet gebruik. Dan praat God ook deur middel van drome. Julle kan gaan lees in Matteus 2 vers 12, het God die wyse manne gewaarsku en gesê, hulle moenie teruggaan na Herodes toe gaan nie, want hy wil die baba vermoor. So in 'n droom het God met hulle gepraat. Dan kan julle ook gaan lees in Job 33 vers 14, waar God praat met die mense in 'n drome en in gesigte in die nag. Dan is daar baie dele in Matteus, maar julle kan gaan lees Matteus 2 vers 22, waar Josef in 'n droom het God vir hom wakker gemaak en gesê hy moet opstaan, hy en Maria met baba Jesus en vlug van Herodes af. So daar's baie plekke waar God met Josef in drome gepraat het. Dan praat die Here ook deur visioene. Die verskil tussen 'n droom en 'n visioen is dat 'n droom slaap jy en jou oë is toe, visioen kan jy wakker wees waar God vir jou goeders wys, en dit kan jy ook gaan lees in Habakuk 2 vers 3. Stadig maar seker breek die tyd aan wanneer die visioen waar sal word. So daar's baie visioene gewees. Dan in Engels ook Proverbs 29 vers 18, where there is no vision, the people perish. So is baie belangrik dat jy ook vir die Here vir jou vir 'n visioen vra in jou lewe. Dan lees ons ook in Joël 2 vers 28, ek sal my gees laat kom op alle mense, julle seuns en dogters sal as profete optree, julle ou mense sal drome droom, julle jong man sal visioene sien. So met ander woorde, en onthou, dit was nou in die Ou Testament, maar nou, omdat die Heilige Gees in ons is, onthou Johannes 20 vers 22, het die Here oor sy disippels geblaas en gesê, ontvang nou die Heilige Gees, en die Heilige Gees is nou in ons lewens, en daarom openbaar die Heilige Gees baie dinge aan ons, en daarom sal jy kan profeteer, jy sal ook visioene kan sien, en jy sal drome kan droom, en dan praat die Here ook in ons gees. Dit kan julle gaan lees in 2 Korintiërs 3 vanaf vers 16 tot 18, ekskuus. Elke keer as ons om na die Here toe draai, dan verwyder die Here die sluier. En hy sê, hierdie sluier is die gees, met ander woorde, dat ons nie meer vaskyk in die wet nie, maar dat ons in die Here se vryheid is. Die gees van God bring vir ons vryheid, en as daai sluier gelig is, en dat ons in die gees goeders begin sien, dan weerspieël ons basies die heerlikheid van Jesus Christus. En dan, die 10de manier is deur profesie. Nou onthou, profesie is opbouend. Nou as jy gaan lees in Amos 3 vers 7, die Here God doen niks as hy nie sy besluit bekend gemaak het aan sy dienaars, die profete nie. Nou dit was in die Ou Testament, maar nou, vandag se tyd, praat die Here deur enige mens wat sensitief is vir die Heilige Gees, maar gaan lees in 1 Korintiërs 14, waar die Here sê, profesie is opbouend, dit bemoedig mense en vertroos mense. So die Here wil partykeer hê dat jy ook mense moet profeteer oor mense en vir hulle sê, dit is wat die Here sê, dit is wat dalk gaan gebeur. Maar dit sal in jou gees resoneer as dit van God afkom of nie. Dan die 11de punt is, dat God praat ook deur die natuur, onthou God se skepping, hy openbaar sy almag en sy glorie deur die skepping. Van die skepping van die wêreld af, kan 'n mens uit die werke van God duidelik aflei dat sy krag ewigdurend is. Dit jy gaan lees in Romeine 1 vers 20. So God openbaar sy almag en sy krag deur die natuur. Ek weet van mense wat byvoorbeeld al gesê, die Here praat met hulle deur ladybirds, party mense sê hulle God praat met hulle deur duwe, deur vere, by die see kan mense baie sensitief wees vir die Here se stem in die bosveld, reënboë, daar's net soveel verskillende maniere. Die Here gebruik baie keer diere ook om mense te kom vertroos wanneer 'n mens byvoorbeeld deur trauma gaan. So God gebruik die natuur om dan basies jou ook te bemoedig en te vertroos. Dan het mense ook al engele beleef, hoe engele hulle besoek het. Ons het al op 'n kamp waar ons was, het ons engele beleef. Ons het al kamp gehad waar ons gesing het 2 keer in die Parel en in Newcastle waar ons vroue kampe gehad het, waar die Here die engele saam met ons begin sing het. So die engele besoek ons nou nog. Ons besef dit nie altyd nie. So dit kan julle gaan lees in Lukas 1 vers 19. Die engel het geantwoord, ek is Gabriel wat in diens van die Here staan. Ek is gestuur om met jou te praat. So die Here stuur partykeer engele om met ons te kom praat. Dan omstandighede. God praat partykeer deur omstandighede ook. Soos byvoorbeeld nou met Jona was hy deur omstandighede gedwing gewees om gehoorsaam te wees. Nou met COVID-19 is ons ook eintlik in omstandighede waar God eintlik met ons praat. Dan ook emosionele ervarings. God praat deur emosionele ervaring ook met ons. So jy sal baie op 'n plek instap. Ek het al op plekke ingestap, dan voel 'n mens net bewoe en net so bewus van God se teenwoordigheid.
Partykeer beleef jy ook hierdie emosionele belewennisse by mense waar jy besef maar die Here het hulle aangeraak en hulle het 'n afwagting voor God en hulle het 'n honger vir die Here wat 'n mens kan beleef. Dit kan jy ook gaan lees in Handelinge 14 vers 9 tot 10. Hy het geluister terwyl Paulus gepraat het. Paulus het stip na hom gekyk en gesien dat hy die geloof het om gesond te word. En toe roep Paulus na hom, staan regop op jou voete. En die man het opgespring en hy kon loop. Want jy kon in sy gesig sien dat hy geloof het en dat hy vertroue het en geweet het God kan dit doen. So baie keer ook as 'n mens besig is om God te loof en te prys, beleef 'n mens ook emosies. En baie keer ook as jy byvoorbeeld hoendervleis kry oor iets, dan noem hulle dit die salwing van die Heilige Gees. So dan ervaar 'n mens die Here ook op daai manier. Dan praat die Here ook deur tekens en simbole. God is in getalle, daar's 'n getalleboek, 'n Bybelse getalleboek. God praat deur kleure, ons kan verskillende kleure wat hy vir ons goeders wil openbaar. Pink is byvoorbeeld genesing, blou, ligte blou is die Heilige Gees, geel is vreugde, groen is 'n nuwe begin, blou is autoriteit, pers is ook autoriteit en so is daar verskillende kleure. Oranje is geregtigheid en wit is byvoorbeeld afwassing en reiniging en skoon wees, so en purity. So ja, daar's baie simbole en hy praat ook in die Bybel oor die simbole. Hy praat in Joël 2 vers 30 tot 31 waar hy sê ek sal tekens gee, bloed, vuur en die rookwolk. Bloed is 'n simbool van Jesus, vuur van die Heilige Gees en die rookwolk is dan Vader wat soos 'n tent van ontmoeting in Eksodus 20 op Moses afgesak het en hom tyd met hom spandeer het. En dan het Jesus ook, nadat hy uit die water uitgekom het die hemel oopgeskeur. Dit sal jy lees in Markus 1 vers 10 en die Gees het soos 'n duif na hom toe sien neerdal. So daar die Here byvoorbeeld 'n duif gebruik as 'n simbool. En dan as jy gaan kyk na die tabernakel is baie detail. Daar's iemand wat byvoorbeeld al 40 jaar studie gedoen het net oor die simbole van die tabernakel. So God is in simbole, hy's in tekens, hy's in getalle, hy's in reuke. En daarom is dit regtig my gebed ook vir jou dat jy sensitief sal wees vir God se stem. Jy sal God se gedagtes in jou gedagtes ook hoor. Jy sal weet wanneer hy met jou praat en wees sensitief vir sy stem. En ek bid dat God jou geestelike oë en geestelike ore en hart en verstand sal oopmaak, dat jy sal hoor wanneer hy met jou praat en gehoorsaam sal wees aan sy stem. En hierdie boodskap bid ek dan vir jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Geseënde dag, totsiens.